Baie welkom by hierdie week se saamwees met 'n teksgedeelte. Natuurlik vanoggend of hierdie week se teksgedeelte Psalm 121. Ja, verlede week so 'n bietjie Psalm 23 en daarmee gewerk. Hierdie week Psalm 121. Natuurlik psalms, soos ons al voorheen vir mekaar gesê het, het die vermoë om ons te help om woorde te vind, partykeer vir dit wat ons voel. Mag dit so wees wat ook dan hierdie week met jou gebeur aan die hand so van Psalm 121. Ek lees graag saam met jou en ek lees daar uit Psalm 121 uit die 1983 vertaling. Baie mooi, is 'n pelgrimslied, 'n heilige lied waar die een wat dit sing waarskynlik of op pad is tempel toe of op pad is terug huis toe na 'n tyd in die tempel om naby aan die Here te wees. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Ja, as jy vanoggend dalk hierdie teksgedeelte lees of daarna luister, wat sien jy vir die eerste keer raak in hierdie teks vandag? Kom ons bid saam. Here ons Here, baie dankie vir 'n nuwe dag. Dankie dat ons vandag weer met hierdie teks kan besig wees. En dat dit so sal wees, Here, dat ek vandag dalk iets vir die eerste keer mag raak sien wat opnuut vir my iets beteken. Amen.